Mr. Chancellor, I have the honor to present to you Professor Marlene van Niekerk with a request that you confer on her the degree Doctor of Philosophy Honoris Causa. The decision by Council and Senate to award her this degree was taken on the grounds of the following considerations. Professor Marlene van Niekerk has had an immense impact on the Afrikaans literature and literary landscape, not only through her own writings, but also through educating well-known authors and winners of literary awards. An extremely productive author, van Niekerk has garnered 20 local and international awards and prizes. And in 2011, she received the National Order of Ikhamanga Silver in recognition of her outstanding intellectual contribution to the fields of literary arts and culture through poetry, literature and philosophical works. As an uiterst productieve skrywer, oes professor van Niekerk 20 plaaslike en internationale toekennings en pryse in, en sy het dan die Nationale Orde van Ikhamanga Silver toekenning ontvang in 2011 vir haar buitengewone intellektuele bydrae tot die gebied van die letterkunde en kultuur deur poësie, letterkunde en filosofiese werke. Sy is die skrywer van die poësiebundels Sprokkelster, Groenstaar en Kaar, die bundel kortverhale Die vrou wat haar verkyker vergeet het en die romans Triomf, Agaat en Memorandum. Dan is daar ook 'n verhaal met skilderye saam met kunstenaar Adrian van Sail, die vierledige roman Die Sneeuwslaper en twee bundels ekfrastiese poësie. Definisie wat op kuns reageer, in Afrikaans en Nederlands, en gesant van die mispels en in die stille agterkamer. En sy het die Hertzogprys vir proza en vir poesie ontvang, en het ook die Universiteit van Johannesburg sy letterkundige toekenning reeds 3 keer gewen, in die kategorie vir romans, vir kortverhale en vir poesie. Haar roman Agaat alleen is in Engels, Nederlands, Frans, Duits, Sweeds, Noors en Italiaans vertaal, en 40.000 kopieë is net in Nederland en Swede verkoop. Buiten vir die letterkundige waarde daarvan, het haar werk ook beduidend tot navorsing bygedra. Haar oeuvre is die onderwerp van 6 doktorate, meer as 25 meestersthesisse en meer as 60 vakkundige artikels. Die navorsingsimpak van haar publikasies strek verder as die wêreld van letterkunde, en het ook studies op die gebied van die geneeskunde, die regte, die politiek, geskiedenis en musiek opgelewer. Van Niekerk, who retired from Stellenbosch University's Department of Afrikaans and Dutch in 2019 as a distinguished professor, developed the successful master's program in creative writing. Many students who have completed this program have proceeded to become established authors themselves and have won a range of literary awards, including Hertzog Prizes. In addition to graduates from the formal writing program, van Niekerk also mentored a range of other scholars and authors, including several award winners, and served as supervisor for students of Afrikaans and Dutch, literary translation, and biographical writing. Meneer Kanselier, ek versoek hiermee dat u die graad Doktor in die Filosofie, Honoris Causa, toeken aan professor Marlene van Niekerk vir haar ontzaglike impak op die Afrikaanse letterkunde en die globale letterkundige landskap, vir haar unieke bydrae tot die Departement Afrikaans en Nederlands in die Universiteit Stellenbosch se fakulteit Lettere en Sosiale Wetenskappe, en vir haar toewyding aan die ontwikkeling van 'n nuwe geslag skrywers en vir die vrygewigheid waarmee sy haar kennis deur die akademiese dissipline deel. Hiermee ken ek die graad Doktor in die Filosofie en Letter en Wysbegeerte, Honoris Causa aan Marlene van Niekerk, met groot genoeg.
Geachte meneer de kanselier, meneer de vice-kanselier, dames en heren, mijn dank aan de Universiteit van Stellenbosch voor jullie bijzondere en eervolle toekenning, wat voor mij een aanmoediging is om steeds weer van vooraf te proberen. Die probeerderij van een zogenaamde schrijver hou in dat mens die begin van een story probeer ontdek en vervolgens die einde uitstel. Die omweg naar die einde moet maak dat die leser die eerste sin van die verhaal al hoe beter verstaan, maar sonder dat sy die afloop kan voorspel en sonder dat sy durf om die hele middel oor te slaan om gauw die laaste bladsy te lees. My pa, as hy nog sy woorde gehad het, sou gesê het, 'n goeie story is soos 'n snoek, wat net uit kop en penskant bestaan, jy eet die hele ding ewe lekker en daar is nie droë dele nie. Dis by hom dat ek die belangrikste knypies van die vak geleer het. Dit is ook vir my besonder dat my bejaarde moeder nog uit haar stoel in die kliniek kan saamkyk op YouTube en omdat my partner Henda Strydom uit Nederland gekom het vir hierdie geleentheid. Dis wonderlik, baie dankie dat jy vandag hier is saam met my. My dank verder spesifiek ook aan die Departement van Afrikaans en Nederlands en die fakulteit vir die ruime middele wat tot my beskikking gestel is, vir hulle ondersteuning en vir stimulerende en belangstellende kontak. My studente was goeie leermeesters, deur hulle foute, sowel as hulle moed om steeds weer te probeer en ook deur hulle onverbeterlike ydelheid in sommige gevalle. Uiteraard was die instelling van my pos en die leeropdrag van die skeppende skryfkunde een wat gepaard gegaan het met die aandien van argumente vir die feit dat skeppende skryfkunde 'n vorm van navorsing is en dat dit maar materiaal kan lewer wat kompleks genoeg is om gewone letterkundige navorsing op die langer termyn te bly stimuleer. En soms moes mens pleit vir die instandhouding van 'n spesialisme waarvan die opbrengste nie so vinnig soos gewone akademiese werk geproduseer word nie en waarvan die waarde soms pas met verloop van tyd duidelik word. Mens vertrou dat skeppende skryfkuns sal oorleef as 'n vaardigheid, as 'n ambag, wat mens eers moet bemeester voordat jy vry kan improviseer en vernuwe, soos wat elke saksofoonspeler weet. Mens hoop dat die uitkomste van skeppende skryfkunde soos aangebied deur die Stellenbosch Universiteit vreesloos elke vorm van heersende hegemoniele denke sal ondermyn, en wel deur ironie, deur dubbelsinnigheid, deur alteriteit, deur die vreemdmaak van alledaagse taal en persepsies, waarby dit sigself asseblief ook nie al te ernstig moet opneem nie. Ter stichting dus, en tot slot, 'n kort sitaat uit die blog van iemand wat homself noem the crypto-naturalist. Dit is iets wat elke skrywer sal stig. It will edify the rest of us as well. The universe is an ongoing explosion. That is where you live, in an explosion. We absolutely don't know what living is. Sometimes atoms just get very haunted. That's us. When an explosion explodes so hard that dust wakes up, dust thinks about itself and tweets about it. Ek dank u.